Jy sien, want ons word uit geloof nou. Jesus Christus is my lam. Ek aanvaar hom, ek aanvaar die prys. Waar die lam in die Ou Testament 'n fisiese ding was wat hulle geslag het, het Jesus Christus my lam geword. Vervloek is elkeen wat nie bly wat geskryf staan in die wet nie. Dat niemand deur die wet van God geregverdig word nie. Moenie moet ons hom onderhou of nie hou nie, moet ons nou wet om nie, dis nie waaroor dit gaan, gaan oor regverdigmaking. Dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe. Jesus Christus is my lam. Hy het my sonde betaal, hy het my sonde weggewas. Ek het nie meer nodig om 'n lam en 'n bok en speserye te vat na 'n hoëpriester toe om hierdie prys te verkry nie. Ek hoop dit maak vir jou 'n bietjie die ding oop. Dit gaan oor regverdigmaking. Dit gaan nie oor moet ek die wet onderhou of moet ek onder genade lewe. Ek is obviously in die Nuwe Testament, in hierdie dispensasie staan ek onder genade, want ek het Jesus Christus aangeneem. Maar die wet is nog steeds die ding wat vir my sê ek mag nie egbreek nie. Ek mag daai ding is natuurlik nou my, nou wil ek dit nie meer doen nie. Ek wil nie moord pleeg nie, ek wil nie steel nie. Ek wil nie verkrag nie. Hoekom? Want dit is die natuurlike wet binne in my hart wat my nou dryf. Tot op 'n volgende geleentheid. Shalom.